Welkom by hierdie week se AMT weervoorspelling saam met Johan van den Berg met trots moontlik gemaak deur Standard Bank. Maak seker om by AMT se YouTube en Facebook kanale aan te sluit waar ons jou op hoogte gaan hou van die nuutste verwikkelinge in die landbousektor van Suid-Afrika. Like sommer hierdie video, dan sal ons seker maak om meer van die tipe inligting aan jou te stuur. Maar met dit genoem, kom ons gaan luister na Johan en wat die weer vir ons moontlik kan inhou. Ons het hierdie afgelope week rekordhoë temperature oor groot gedeeltes van die land gesien. Om vir jou aanduiding te gee van wat net 'n paar plekke het ons byvoorbeeld toe grabies in die Noord-Kaap waar temperature amper 47 grade gedraai het en dan hier oor die binneland self baie warm Wesselsbron, Bultfontein hier in die orde van 43 grade Potchefstroom self 39 grade, Welkom 39 en selfs in die Oos-Kaap as ons sien Queenstown omtrent 39, Kraddock 38 en ook KwaZulu-Natal 35 grade, Harry Smit in die Oos-Vrystaat 35 grade. So baie warm toestande en dit is hoofsaaklik as gevolg van 'n hoogdrukstelsel wat hier uit die weste oor die land inbeweeg het en die bo vir al die bolig domineer, dis soos 'n koepel wat oor die land is en wat dan baie droë warm toestande veroorsaak. Ons was verlede week redelik opgewonde oor reën vir hierdie eerste 2 weke van Desember, maar dit lyk of dinge bietjie verander het daar en verswak is. As ons kyk na hierdie volgende 2 weke se voorspellings, dan kan ons sien dat daar wel nog 'n bietjie vog oor Namibië is, maar dis heel wat minder as wat die voorspellings laas week aangedui het. So daar kom 'n bietjie oor die Noord-Kaap af. Daar is 'n goeie kans vir die oostelike dele, Mpumalanga, KwaZulu-Natal en dan dele van die Oos-Kaap vir die eerste week van Desember. Die tweede week van Desember lyk 'n bietjie beter, so dit lyk asof dit meer na die Vrystaat toe gaan uitbrei, dalk ook Noordwes. En op hierdie stadium baie krities, want ons plantdatums vir somergrane begin min word. Daar is omtrent nog so 'n maand oor, en daar is, as dit gaan reën, nog 'n tyd voordat die bewerkings gedoen kan word, geplant word. So boere gaan waarskynlik weer gedruk word om vanjaar klaar te plant. Kyk ons bietjie na internasionale toestande, hier daar tog 'n verbetering in Brasilië begin voorkom. En terloops Brasilië, Australië en Suid-Afrika is omtrent die gebiede waar El Nino die sterkste negatiewe effek op reënval het. En as ons dan ook kyk vir die volgende week, eerste week van Desember, en Brasilië is die gedeelte aan die bokant, die groot land daar, en kan ons sien dat daar redelik reën voorspel word. En dan ook in die tweede week van 7 tot 15 Desember, redelike reën wat gaan voorkom. So dit kan geweldig help om toestande daar te verbeter, en ons hoop dit daar gaan genoeg reën wees, dat die Amazone rivier daarom ook weer heel wat water kan bykry. As ons ook kyk na, ons het nou genoem Australië, wat is besig om in Australië te gebeur, en daar het in die laaste week van November, hier van 19 tot 25 November, nogal redelike goeie neerslae oor die oostelike gedeeltes, Queensland en dan hier na Victoria, New South Wales se kant toe voorgekom. Wat baie positief is natuurlik vir Australië, maar dit kan ook positief wees of 'n aanduiding wees dat die reënval toestande hier by ons ook dalk 'n bietjie vroeër kan verbeter. So wat maak die El Nino op hierdie stadium? En waar ons gedink het ook dat dit 'n piek bereik het of gaan bereik, het dit die laaste week van November redelik warmer geword. En as ons na daai panele kyk, die tweede een van boaf, die sogenaamde Nino 3.4 gebied, wat met blou omlyn is, sien ons dat, en hierdie is van Desember verlede jaar af, die geel gedeeltes, geelbruin is warmer as normaal, en kan ons sien dat die Nino 3.4, die belangrike gebied daar,
tans so 2.1 grade Celsius warmer is as normaal, waar dit laasweek nog so by 1.9 was. So ons sal moet sien wat gebeur of hierdie 'n tydelike verwarming is en of ons draaipunt dalk vroeër gaan bereik. As ons dan gaan kyk hoe moet 'n El Nino jaar se reënval globaal lyk. So hierdie is die Desember, Januarie, Februarie. Dan sien ons Brazilië behoort droog te wees. Miskien nie die droogte wat hulle nou ervaar nie, want ek dink klimaatsverandering, globale verwarming speel ook 'n rol hier. Suid-Afrika droog, Australië se kant is droog. So as ons hier begin goed sien wat begin verander, byvoorbeeld in Brazilië of Australië en dis konstante veranderings, kan dit dalk vir ons 'n aanduiding wees wat in Suid-Afrika kan gebeur. Hierdie is ook nog 'n voorspelling vir Desember, Januarie, Februarie, wat deur die Columbia Universiteit in Amerika uitgereik is, en ons sien dieselfde tendens ook hier. So, voorspellings is redelik eens, El Nino, droër toestande, Suid-Amerika, of kom sê die noordelike dele Suid-Amerika, Australië en Suid-Afrika. So, op sommender gewys, so is bekommerd oor die westelike dele van Suid-Afrika se somergraan aanplantings, nog so 'n maand oor, op hierdie stadium waarskynlik minder as 10% aangeplant wes van die N1. El Nino het nog nie gedraai nie, en internasionaal lyk Brazilië en Australië dalk 'n bietjie beter, maar ons moet kyk ook wat daar gebeur. Baie dankie Johan. Sluit aan by ons YouTube en Facebook kanale en like hierdie video om meer van hierdie inligting weekliks te ontvang. Hierdie program word moontlik gemaak deur Standard Bank. Ek is Dr. Johnny van der Merwe en dankie dat jy ingeskakel het.